ek dink met COVID-tyd, dink ek was een groot tydperk in ons lewe waar ek dink almal 'n behoefte gehad het om selfonderhoudend te wees. So ek dink dis hoe dit alles begin het, is om jy weet die grond te gebruik om jou eie groentes te plant en daai tipe goedjies. So dit is hoe dit begin het en jy weet om selfonderhoudend te word op die ou einde. En ja, en toe sien ons nou maar ander behoeftes ook raak en toe vorder dit en dit groei toe nou op die einde groter as wat ons gedink het dit sou groei. Ons gemeenskap, jy weet, ek dink dit was waar die grootste behoefte begin het, is die mense wat ons kom vra het vir groente en die mense het toe nou al begin groente verkoop en dis waar ons nou gesien het, okay, weet jy, daar is dalk 'n gaping vir 'n groter weet meer produkte en dis waar ons begin het toe nou met biltong en gedroogde vrugte en neute en natuurlik die kaviaar. En ja, so ek dink die kaviaar was net in die regte tyd toe dit alles begin. So ja, dat is ongelooflijk. En hout, en ja, houtskool, alles. So, ons verkoop daar een redelijke groter basis van producten. So, die vruchte kaviaar. Ons het nou eigenlijk al verander na vruchte parels toe, want die mense dink dit is eiers met vruchte eiers, maar nou, of wel vis eiers. So wat het eigenlijk pels is, dit word, het is palliekies wat van vrugtesap of jenning of koffie of ek bedoel ons het al wynkaviaar gemaak wat ongelooflik is. Dit is so unieke. Kyk, ons probeer altyd vir mense wys op wat die produk is. Maar om dit te verduidelik is dit is hierdie klein babbeltjies wat soos pop in jou mond. En dit is so vrugtevol en dit is so lekker. Ek bedoel, ons het 'n balsamiekene wat ons saam met ons slaaie bedien. En dit is ongelooflik lekker. Ons moet jou styk. Jy weet, daar is soveel wat jy met dit kan doen. En soos ek sê, behalwe dat dit so lekker is, is dit so mooi ook. Dit is rarig 'n pragtige produk. Wel, dit is nou eintlik nou my tannie se breinkind daar. En ons is nogal ons is 'n baie naby familie. So toe sy ons nou vertel het van haar ongelooflike produk, dink ek het ons familie nogals by mekaar gekom en my nig het byvoorbeeld die ontwerp gedoen van haar produk en ons doen nou die bemarking en die verkoping van haar produk. Ek het so met 'n persoon gesit en gesels en ons het so saam besluit oor wat ons nog kan bysit by die lys van wat ons kan verkoop. En toe sê ek definitief hierdie regte kaviaar. Want het is iets anders, weet. En ek moet sê, in die begin was het moeilik om het aan die publiek te kan verkoop, want die mense weet nie wat het is nie. En het is so ongelooflike product wat jy kan gebruik om jou kos mooi te maak. Om dit in jou drankies te sit, om dit voor te bedien en het weet, alles mooi te maak. Jy weet, die kaviaar maak alles mooi. En ek dink, ja, op die einde het ons die kaviaar gaan ondersoek toe nou en ons besluit ek dink is 'n fantastiese produk om te weet verkoop en aan die mense bloot te stel en ja, so dit is hoe dit begin het. So Fruit Caviar het ontstaan by so 2-3 jaar terug by 'n mark. Ek het 'n stand gehad daar by Arien Village en ek en my buurvrou daar gesit en ons wonder gelek want almal wat kostalletjies het koop iets wat jy kan eet. En ons maak mooi goed en niemand wil dit eet nie. En ons het besluit, ons gaan hierdie verskriklike wonderlike ding begin maak. Maar ons kon nou regtig op niks kom nie en toe loop iemand daar met so bubble tea verby en ons dog, oh, iets met 'n korrel. En toe, ja, wel, toe begin ons navorsing doen en ons krap en ons grou en ons besluit daai goedste groot. Dit werk nie vir ons nie. Ons het eintlik imagine as hy so deur die strooietjie gaan dan skiet hy so en dan dit gaan nie vir ons werk nie. En ja, toe baie gewerk en toe het ons baie flops en baie foute gemaak en toe eendag toe druk ons, toe sit ons ding in geval hierdie korreltjie uit en ons tog, o, oh, dis nou mooi en dis lekker. Maar dit was maar die begin, want toe is hy gepreserveer word, jy moet hom, jy weet, dit is een lang proses. So het ons nou aangegaan en daar is die kaviaar nou werkbaar na 2-3 jaar. Nou laat ek aan julle verduidelik hoe maak ek hierdie wonderlike lekker korreltjie. So ek vat my sap, my vloeistof en dan meng ek dit met 'n plant-based gelatine. So ek klits hom regtig goed en dan ek verkies om dit in die aand te maak en dan laat ek dit oornag staan want hy maak vreeslike klomp ligblaasies. Ek wil hê die ligblaasies moet afsak, wegraak verkieslik
En dan die volgende ochtend, dan zit ik dit weer. Skip die schuim af. En dan zit ik het weer in mijn machine, wat ik een pijpje zet. En dit drip dan in hierdie calciumbad. Ik maak een calciumbad. En zodra die druppel in die calciumbad val, dan vorm hy hierdie korrelkie. So hy maak soos 'n membraankie. Dan laat ik hem zo rukkie staan, dat hy lekker zet. Ek wil hy moet maar harderig wees. Nou nie, nou nie jou tanden breek nie, maar hy moet daarom lekker wees. En dan spoel ik hem mooi af. En dan maak ik een lekker saus. En ik bottel hem. Dit klinkt vinnig, dit vat my 2 dae. Om so 2 of 3 batch, ek kan so 3-4 batches doen, die hele proces. Ek het al baie gehad en baie uitgegooi. Partij werk nie. So nou settel ek vir nou, ek werk nou nog aan 'n paar. Nou het ek die 3 berries, so daar is 'n pers, 'n blauw en 'n rooi. En dan het ek die 3 geel vrugtes. Dan het ek die chilies, ek het nou 2 chilies wat ek gedoen het, geel en rooi. En die all favorite, balsamic vinegar. Dit is, ek kan nie genoeg maak van dit nie. Dan maak ek op bestelling, omdat ek sukkel met rak leef, maak ek op bestelling koffie, jenning en rooi wijn, maar net op bestelling. Ja, en dan as mense wil dit pair met hulle tastings en goed, dan is dit beskikbaar. Enige les wat ek kan gee aan iemand wat sy voet in 'n nuwe mark sit, 'n entrepreneur is, glo in jouself, glo in jou produk. Kry vir jou 'n village om jou te help. Ek het 'n hele proekolonie. Ek stuur uit, hulle proe en ek luister en ek sê vir hulle, dit is belangrik. Ek wil wat julle insette tel. As dit nie lekker is nie, is dit nie lekker nie. As my een proeër sê, dis 3 uit 10, en ek dink is 10 uit 10, dan aanvaar ek is 3 uit 10 die chili. Want die chili voel vir my soos 10 uit 10, het voel vir hom soos 3 uit 10, maar ek weet ek moet dit af. So, hulle input tel. Rome is nie in 1 dag gebou nie, wees geduldig. Ek kom ook al 'n lang pad. Ek het ook al baie teleurstellings gehad, maar hier werk hy nou. Nou is hy lekker, ek meen, en jy kan jou klein kinders omkoop met dit. Ek kry baie reg met my korreltjies. Met die jong klomp. So ja, glo in jouself. Go for it.